Goeienaand, baie welkom by Nuuspot. Talle kantoorgeboue, van die groot kantoorgeboue in centra soos Sandton, Pretoria, Johannesburg, Kaapstad, oral oor, staan dol leeg terwyl die werknemers van hulle huise afwerk. Ek gesels met Gerard Jooste, hy is 'n ontwikkelaar oor hierdie geboue wat so leeg staan en ons praat 'n bietjie oor die toekoms van kantoorgeboue. In na COVID-19 en wat die impak van COVID-19 op die kantoorlewe in die toekoms kan wees. Ek wil 'n opmerking maak, 'n waarneming oor geboue. En ek het dit raak gesien omdat ek nou dikwels daar in Sandton kom op die oomblik en die ateljee wat ons gebruik, die is reg agter Discovery. In Sasselse gebouw. So, nou staan jy op die mashiekoos van hierdie kantoor estate in Sandton, en as jy opkyk, dan sien jy hierdie verskriklike indrukwekkende glasgebouwe. Dis ongelooflik indrukwekkend, jy het dit seker al gesien en beleef. Die Discovery gebouw is net iets om, maar Sasselse self, is iets ongelooflik. En dit het my nog altyd gefascineer, en nou eweskielik, kom een mens in een kantoor in, dan is daar 2 of 3 mense, en is doodstil, en dan besef jy al die gebouwe daar in Sandton, moet die selfde wees, want as jy in die middel van die dag in Sandton ry, dan is daar amper geen verkeer nie, en jy weet Sandton is op die beste van daar nacht. So nou staan hierdie grote gebouwe daar, en ek het die vermoede, maar ek gaan het vir jou vraag, so ek gaan die stelling maak, maar dit is in 'n vraagvorm eindelijk, dit is nie, as hulle vir ons sê, daar is nog 'n tweede, daar is nog 'n derde en 'n vierde vlaag COVID wat kom, dan wil ek in my kop dink, ons gaan nie voor minstens 3 jaar, kan enigszins oorweeg om terug te gaan gebouwe toe nie. En teen daai tyd, denk ek, is gaan soveel mense al gewoon wees om van die huis af te werk, dat hulle in elk geval nie terug gaan gebouwe toe nie. En hier sit jy met die grote, grote gebouwe wat leeg staan en dalk vir altyd leeg gaan staan, of het ek nou die kat aan die boutbeet, as ek nou moet jou vermis die stel. Nee, weet jy Isak, ek dink alles het ons maar siklusse, maar ek dink hierdie is 'n totale ander spin op alles. Ons ek het vandag gesit in 'n vergadering met 'n Joodse groep wat baie betrokke is in Johannesburg met van hierdie conversions die omskepping van geboue, en ek dink die realiteit is, as ek net op ons eie persoonlike vlak kyk met ons eie maatskappy, weet ek werk letterlik nou van die huis af, en ek het my kantoor opgegee en gesê my assistent kan in my kantoor gaan sit, en ek dink die realiteit is dat ons was eintlik nou gedwing geweest om anders te begin werk, en nou begin het eintlik, ons besef nou eintlik ons werk baie meer effektief, en ek dink dis oor die algemeen, dink ek is dit almal se ervaring as ek met die mense praat. So ja, ek dink kantoorgeboue gaan begin leeg raak, en ek dink mense gaan by die punt kom waar hulle sê, weet jy, het ons regtig dit nodig, as 'n kostebesparing, en dan, ek dink met die tegnologie nou rondom Zoom, en Google platforms en Teams en al die goed, raak dit, weet ons het letterlik nou, vandat ek uit Franshoek uitgekom het vanmiddag, het ek 3 verskillende elektroniese meetings gehad, en letterlik van 5 uur af tot ek nou met jou gepraat het, so dit begin 'n bietjie impak op 'n mens se persoonlike lewe, want jy weet, hierdie vergaderings kan om enige tyd gebeur, en so om na jou vraag toe te kom, Ek sien dit oral. Ons is nou besig met 4 verskillende projekte waar ons genader is om te help met hierdie geboue. Nou daar's 'n paar ons wat redelike spesialiste nou begin raak het in die elektronies of in die omskepping van hierdie geboue. En tipiese voorbeeld is weet 'n paar van hierdie geboue wat aan Randburg sit. En dis ongelooflik, jy kan jouself vir jou dink oor die kantoorgebou is gewoonlik as jy nou begin praat van die Sandton kantoorgebou en so, en is dit gewoonlik 'n imposante groot ingangsportale en en dan groot basements met parkering. So wat gebeur is, baie van hierdie geboue se parkering ratio sit
4 parkerings per 100 vierkante meter. En wanneer jy by die conversions begin afhangende wat so grote woonstel jy doen, weet, begin die insoek van hierdie basement areas om skepsel. Is dit bijvoorbeeld een gym gedeelte van die basements, weet, of store areas. So die gebouwen word amper baie meer effectief gebruik. Ek denk die laaste jaar het ons regtige toename gesien in meer die omskepping van kantoorgebouwen. Maar, weet, ek het so halfie teruggepraat met een van ons vanoot in Johannes, wat toe sê vir my, the reality is only kicking in now. En het kom op dat baie van die kantoorouwens het, maar, weet, hulle sit met die waarde op hierdie gebouw, maar hoe langer hulle leeg staan, hoe meer, weet, hoe meer realisties begraak oor die prijs. So ek denk, jy sal in die volgende 12 maanden gaan jy fenomenale toename sien in kantoorgebouw wat omskep word na residentieel, want daar is ook maar partij keer regsprocesse of soneringsprocesse wat eerst moet deurgegaan word. En, maar ons kon al reeds die laaste 12 maande dit verseker sien dat hierdie gebouwe beginne omskep word in residentieel. Gerard, maar dit moet een impak hê op so'n groot uitkringende impak hê. As een mens nou net dink aan, ek het nou vir jou gesê hoe stil is die strate in Sandton. Daar is soveel goed wat geraak word hierdeur vanuit die ontwikkelings bro uit, verstaan jy seker baie van hierdie goeders, wat word alles geraak wanneer mens dink aan gebouwe, aan kantoorgebouwe? Wel, ek dink baie van hierdie area sit in noorde, so as jy na Sandton kyk, uiteraard, weet, ons het nou reg gepraat, weet, in Sandton begin het nou impak op, weet, op koffiewinkels, restaurante, plekke wat amper, weet, uitvloei besighede was, van die feit dat daar kantoor nodig is. So ek dink dit begin skep meer en meer, amper weet, herkyk na die ekonomiese hubs, wat weet, in die verlede ontwikkel is. Ons sien bijvoorbeeld op die residentiële ontwikkelingskant, met die ontwikkeling wat ons op die oomblik doen in Johannesburg langs die lughawe. Daar is estate, Clearwater estate aan die achterkant, Benaniese kant van die lughawe, en ons doen nou Clearwater Village. En as gevolg van vloedlijne, moet ons 60% van die perceel, moet ons groen los, met parke en stappaadjies en so ons sien een baie groot toename in mense wat spesifiek wil bly in daai type areas wat, yes, jy werk nou van die huis af, maar jy soek ook nou parke waar jy kan gaan hardloop binnen in sekuriteit. So, maar soos met alles is hierdie goed my siklies, weet, so ek wil dit nie noodwendig afmaak dat dit vir ewig gaan wees dat mense nie weer terug gaan na kantore nie, maar ek dink vir die volgende 3 jaar gaan daar een groot afname wees van kantoorverhuurings en ek dink baie van die gebouw omskep word, en dan denk ek, sal my seker volgende 3 jaar weer een normalisering kry, maar verseker gaan dit impak op baie ander besighede ook in hierdie areas. So, maar ek verstaan dan wat jy sê, is een mens moet ook nou nie so lang termijn kyk nie, maar selfs net 3 jaar in die leeftijd van so een node, soos wat jy van praat, is een lang tydperk om basis maar dood te wees. En weet jy, ek het nou in die week een van my vennote op een kommersiële gebouw wat uit een groot nationale bemarkingsagentskap wat so pas een van die Financial Mail's prijse gewen het weet, as agentskap. En selfs in sy geval, weet, hy sê hulle sal kyk na hulle kantoorspaas op die oomblik en sit en wonder, weet, maak het nie my baie meer sin om met mense net van, weet, van huis af te begin werk. En omdat die monetering, weet ons het selfs ons eie maatskappy, kan ons elke dag verslae trek oor hoeveel het mense wat, weet hoeveel het jy gebel, hoeveel e-mails het in en uitgekom, ons het met elke dag met een verslag wat hierdie goed monitor. So dit maak definitief dat weet, in sekere areas mense nie meer daar gaan werk nie, en dit gaan verseker impak op die, weet, op die besighede rondom hulle. Maar dan terselfde tyd, weet, gaan het weer ander nodes oopmaak. En, weet, en ek dink, mense gaan al kyk, jou community-based, weet, meer jou kleiner centrums in bestaande gemeenskappe. Ek dink van die Shoprite kant af kan het al sien, dat baie van hulle winkels in gedecentraliseerde areas doen baie goed deur hierdie COVID-periode. So ek dink, dit gaan baie sterker weer raak. Want baie van die goed het mis van die Swings en Randebad, so maar ek dink jou traditionele kantoorparke gaan onder ongelooflike druk kom, en ons kry al reeds verskeie van hierdie kantoor, groot kantoor eienaars wat met ons beginne praat. Jy sal bewus wees van hierdie groot pensioenfondse, weet, hulle kan eenvoudig nie
bekostig om gebouwen het wat leeg te staan het, word onmiddellik weer spiel op hulle aandeleprys en weer dit weer impak op pensioenfonds en al daai goed het saam met dit kom. So dit het nommer 1 impak op die ouds wat hy gebouwe besit en dan gaan die besighede rondom het ook nog beïnvloed word daarna. Jy noem nou een belangrike punt en ek wil juist my volgende vraag na jou toe gooi, alhoewel dit seker 'n onbillike vraag is om vir jou te gee, maar ek dink toch jy verstaan iets daarvan, want jy het dit nou genoem, pensioenfondse, meeste van hierdie geboue staan daar omdat pensioenfondse in hulle belê. Hoe gaan dit die toekomst van pensioenfonds raak, en hoe gaan dit die toekomst van verdere ontwikkelings raak? Isak, ons het een baie snaakse ervaring gehad, dat ons het net so oor die 1.2 biljoen randse verkope gedoen die laatste 12 maande, en die verskil het ingekom, dat baie van ons kopers is die individuele ouens, wat absoluut weet moeg is vir geld insit in pensioenfondse, en hulle geld verloor. En baie van die ouens het begin terugbeweeg na brieke motor, waar hy weet, dis sy eenheid, hy belê in sy eenheid, hy het 'n inkomstestroom wat uit daai eenheid kom, en as jy in die regte areas belê, is daar altyd groei op hierdie eenhede. So ons, ek dink die pensioenfondse en die groot kantoorparke, weet in my Atterbury tyd, het ons kantoorparke, ek het self in my Atterbury tyd in die Kaap 30.000 vierkante meter kantoorpark ontwikkel, in Tygerberg kantoorpark, weet, en ek ry baie daar verby, en weet, jy sit typies met groot boks ouens, jy sit met 'n weet 'n Cell C wat 2.500 vierkante meter hier, en Dimension Data was 'n groot hierder, Siemens en die ouens, en weet, in daai geval is dit nie 'n pensioenfonds per se nie, maar ek dink pensioenfondse gaan definitief 'n massiewe impak sien op hulle inkomstestrome. Dit gaan reflekteer terug na die individu. En ek dink dit is op die oomblik binne ons iGrow omgewing is dit bring dit weer ongelooflike groei van individue wat sê, weet jy, die tradisionele manier van gaan belê met pensioenfondse doen dit nie meer vir ons nie. Ons wil ons eie inkomstestrome beheer. So maar ja, gaan die pensioenfondse slaan. So as ek jou reg verstaan, dan klink dit vir my, mense hoef nou nie negatief te wees oor die toekoms van die langtermyn toekoms van hierdie geboue nie, maar dit gaan bepaald anders lyk as waaraan ons gewoond is. Iets soos 'n kantoorlewe gaan ook dalk totaal en al verander in die toekoms. Nou moet ek hom ook sê, mense moet nou net besef, wanneer 'n kantoorgebou omskep word na 'n residensiële gebou, is die gebouw wat leeg staan en as die mense wat geld spandeer in die area nie. So, alhoewel dit impak gaan hê rondom die besighede, rondom my gebouwe, soos hulle omskep word na residensieel, begin kry weer 'n hele nuwe dinamika. Dis miskien ander tye wat die koffiewinkels gaan besig wees, maar dit skep weer ander besighede, of 'n ander fokusarea vir die besighede rondom daai gebouwe. Ek dink die probleem kom in waar jy op tye 'n nodus gekry het wat heeltemal doodgeloop het en dan ingeneem is, en ek weet in Johannesburg is daar nou heeltemal 'n herontwikkeling van daai middestad areas. So ek dink die wonderlike ding op hierdie stadium is met die omskepping van die geboue kry jy eintlik 'n nuwe inbring van voete wat in ander areas miskien nooit sou gebeur het. Hierdie gebou sou leeg gestaan het en jy sou eenvoudig net 'n doodsnik gehad het van 'n area wat nou met die omskepping van hierdie geboue daarmee heeltemal so erg is as wat dit andersins sou wees nie. Mens dink nou sommer aan die Ponty gebou as jy nou van hierdie soort herontwikkelings praat, nê? Ja, weet jy, ek is nie so 100% op hoogte wat weet wat hulle daar gedoen het nie, maar weet die ouens wat ons mee op die oomblik betrokke is, is as jy daai Black Brick wat in Johannesburg in Sandton gedoen is. Hulle het so pas, hulle launch nou een in die Kaap, weet, so ons, ek dink wat die beweging is tot ampere, wat ek het noem, butlerdiens, waar jy kantoor gebou het, wat omskep word met ontvangsarea, die ontvangs word omskep, amper soos wat jy in hotel sou kry, so jy het die volle dienste wat jy amper sou kry in hotel, weet, met gymnasiums, weet, van hierdie ontwikkelingskruis, sommer koffiewinkel wat ingebou word,
So dis amper bietjie meer trendy selfs as wat die traditionele woonstelontwikkelings was. So ek dink as verskillende modelle, die SAB gebou is omskep onder andere deur een van die groepe in Randburg. En weet ek het laas jaar gaan kyk na dit en yes, dis fantasties wat gedoen is in dit. En ek dink baie van hierdie geboue kom ook dan op 'n prysvlak in waar jou tradisionele ontwikkelaar wat inkom in 'n stuk grond koop en van scratch af 'n nuwe gebou opsit eenvoudig kan kompeteer nie. En ek dink dis waar daai geleenthede op die oomblik sit is dat jy uiteraard nou kan residensiële eenhede bou vir mense wat dit in die verlede miskien nie heeltemal kon bekostig nie en wat dit baie meer bekostigbaar raak en met die rentekoers op die oomblik natuurlik is dit 'n fantastiese tyd het om van hierdie eenhede te belê. En Gerard, kan jy agterkom uit jou handel en wandel uit of hierdie eienaars van hierdie geboue Discovery FNB Sasol bly hulle die eienaars van die van sulke geboue as dit sou omgeskakel word. En hiermee bedoel ek nou nie dat Discovery se gebou op die oomblik omgeskakel word nie. Ek gebruik dit nou maar as 'n voorbeeld, maar ek praat nou sommer as 'n voorbeeld hierdie geboue wat op die oomblik wel omskakel word. Isak, my die goed wat oor ons tafel op hierdie stadium kom is ouens wat afverkoop. Wat nie langtermyn inbly nie. Ek dink dis miskien 'n vir baie vir die pensioenfondse is dit half 'n onbekende. Ons het baie prettig gedoen saam met Old Mutual. Hulle dink ek is baie meer gefokus op die residensiële kant waar hulle geboue hou en waar hulle uitvoerings doen. Maar ek dink baie van jou geboueienaars is nie noodwendig in daai spasie van uitvuur aan residensiële huurders nie. So weet dis tipies van hierdie fondse wat sê man ek wil een kommersiële huurder hê en ek of twee of drie kommersiële huurders sê maar om ewe skielike gebou te hê met 400 residensiële vierings, hulle is nie gerad vir dit nie. En ek dink dis hoekom baie van die goed oor ons tafel kom, want ons het 'n vieringsarm wat ons langtermyn die bate bestuur namens ons kopers. So dis amper 'n klein pensioenfonds in kleine, want ons doen die volle bestuur. So van die dag wat die ding verkoop is, doen ons ook die bestuur langtermyn. So baie van hierdie ouens wil net ontsla raak van die gebou en sê, weet jy, ek is het ons wil ons waarde inkry en ons wil probeer kyk om so vinnig as moontlik die bloei op hierdie gebou te stop, maar hulle is nie noodwendig in daai spasie nie. Ek het nie een gebou tot dusver wat die ouens langtermyn wil betrokke bly nie. OK, so sommer so ter afsluiting dan daar kom bepaalde verandering, maar dis nie 'n doodsvonnis nie. Heeltemal reg. En ek weet jy ek is opgewonde oor waar se die ekonomie sit. Ek weet daar's baie doom en gloom buite en ek dink baie mense het baie swaar gekry, weet met COVID. Ons sien 'n ongelooflike nuwe mark wat oopmaak. Weet ons sien baie van ons kopers interessant en ek sien Lightstone het dit ook opgetel wat ons sien dat jou enkel lopende geskeide swart vrou in die mark inkom wat baie van hulle baie hardwerkend is en weet vir hulle gesinne kyk en ingestel is om eiendomme te koop en langtermyn die eiendomme te begin verhuur. So ek dink weet ons sien 'n fantastiese groei in die mark op die oomblik. Ek dink daar is maar ouens in sekere marksegmente wat sukkel, maar ek is hoogs opgewonde oor waar die mark op die oomblik sit. Ek dink hier is die rentekoerse vir nog so jaar kan bly waar dit is. En het in mense weet die geleenthede wat nou oor die tafel kom en die pryse van die eenhede is baie kompeterend. Dink ek is dit weer is 'n baie goeie tyd op hierdie stadium te kyk na van hierdie geboue se conversions, te kyk na waarvan die weet waar eenhede wat opkom te koop en weet nou in die mark in te kom. Weg te kom van die groot pensioenfonds en belê in die Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padplakkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes, deur hulle te monitor en vinnig, wettelik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011-867-7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.